Goeiedag, baie welkom hier saam met ons, by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na die mooie beloftes van Romeine 8, wat so met ons praat en ons so optel in ons geloof, oor vandagse. En hy sê, Romeine 8:37, toch is ons ten spuite van al hierdie dinge, besig om 'n klinkende oorwinning te behaal. Hoe? Deur Christus, wat sy liefde so duidelik aan ons bewys het. Hierdie woorde is die belofte van, maak nie saak wat is die tydelike rondes en die boksgeveg wat jy dalk verloor nie, die houwe wat jy tref, die valle wat jy val, die seer wat jy kry, sê, nee, ten spuite van al die goed, is ons nog steeds besig om 'n klinkende oorwinning te behaal. En wat is hierdie oorwinning? Christus se liefde vir my. Niks kan my skei van die liefde van God nie, niks kan my skei van die liefde van Christus nie, nie eens my eie foute nie. Nie eens my eie sonde nie. Ek praat nie van anderse keuses, woorde, anderse vloeke, anderse opinies, niks van hulle kan my skei nie. Nie eers my eie foute kan my skei van God se liefde nie. As ek na hom toe gaan, staan sy arms oop. Hy vergewe, hy het my lief. Hy nooi my in. Hy kies 'n toekoms vir my en hy skryf 'n storie met my lewe. Hier is ons uitnodiging. Ons kan 'n klinkende oorwinning behaal as gevolg van die liefde van Jesus. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die liefde. En ja, ons brein sal dit nooit begryp soos die skrif sê nie. Die hoogte, die breedte, die wyte, die diepte van die liefde wat U vir my het, sal ek nooit kan begryp nie. En is in hierdie liefde wat ek oorwinning behaal. Oorwinning oor alle seer, alle pyn, alle teleurstelling. Dankie vir die liefde, Here. Mag U liefde net meer en meer werklik word in ons almal se lewens. Dankie daarvoor. In Jesus naam. Amen. Onthou, ek wil jou nooi, jy kan môre hier op Facebook ons dienste lewendig stream, of jy kan op SABC 2 11 uur kyk, ook ons dienste so saam met ons volg. Goed gaan, sien jou weer.